Ek is Annelies Meton en is gevra om 'n boek te skryf oor Teslaersdal. Teslaersdal het aan sy naam gekom nadat 'n baie ryk plaasboer in die omgewing wat 6 tot 7 plaas hier besit het, het in sy testament het hy die plaas Hartebeesrivier aan sy diensknegte en ook slawe kinders gelaat. Daar's 7 van hulle, 4 dogters, wat 4 susters was, en dan 2, 3, 4, ja, 4 ander. So is 8 of 9 mense, denk ek, aan wie die plaas gelaat is. Die opstal, in daardie jare wat die plaas aan hulle gelaat is, het hulle die opstel, die geboue op die plaas aan die mense laat erf, en die mense kon dan die gronde dan nou daarmee saamgegaan. So, ja, die man se naam was Johannes Jacobus Teslaer. En hulle het self op Steenboksrivier, die aangrensende plaas wat vandag Dangai Park is, hulle het daar gewoon self, en hierdie mense het dan by hom gewerk. Party het in die huis gewerk, ander was bijvoorbeeld die, wat hulle in Engels noem, de blacksmith, uit al die smidswinkel gehad, en die smidswinkel was hier op Hartebeesrivier. So, hy is in 1811 oorlede, sy vrou het op Steenboksrivier aanhou boer, en sy is in 1832 oorlede. En toe sy dan nou oorlede is, het in haar testament, wat eintlik onveranderd, maar ook sy testament was, het hulle toe nou die grond bemaak aan hierdie mense wat vir hulle gewerk het. Daar was, ek dink, 14 slawe kinders, wat ook in hulle diens was, en hulle toe nou hierdie kinders ook bemaak, in het sekere sin, aan die diensknegte wat by hulle gewerk het. Die Heisenburgs, Koert, en Gertse en Bredenkamps. So, toe dit nou later van tyd 'n dorpie geword het, of, you know, hier was winkels, hulle het later winkels hier gehad, en toe daar postkantoor gekom, en die postkantoor was eers bekend as Bovenplaats, toe is het Hartebeesrivier, maar omdat daar nog 'n plaas postkantoor in hierdie omgewing is, met die naam van Hartebeesrivier, het die postkantoor in 1930 besluit om die naam te verander na Teslaersdal, na die man wat die plaas geskenk het aan sy werkers. So dit is hoe die plaas dan sy naam gekry het, Teslaersdal.